Hallo Graad 7s. Okay, so ons gaan begin met kwartaal 2 se werk en wat ons in hierdie kwartaal gaan doen is materie en materiale. So as jy my wil volg, kan jy na jou handboek toe gaan, daar bladsy 60. Soos jy daar sien, is dit in jou handboek op bladsy 60 en ons gaan begin dan met fisiese eienskappe van materie. Nou dan gaan op die slideshow werk, so jy kan my volg in jou handboek en dan ook op jou notas wat dieselfde is as die slides wat ek voor my het. Ok, so om jou net so 'n bietjie agtergrond te gee, in graad 6 het ons geleer van materie en materiale en toe het jy geleer van particles. Jy het ook geleer dat particles is die kleinste vorm waarin materie kan voorkom. So alles bestaan uit particles uit en alle materiale bestaan uit particles uit. So kan ons dan sê dat materie en materiale eintlik uit atome uit bestaan en dit is wat ons in graad 7 gaan leer, dat particles eintlik atome is en atome kom voor in drie fases. Dit het jy in graad 6 geleer, in vaste stowwe en vloeistowwe en gasse. So ek gaan na die volgende skyfie toe gaan. As jy wil 'n bietjie 'n video gaan kyk oor eienskappe van materiale en die fisiese eienskappe van materiale, kan jy hierdie link wat ek hierso het, kan jy net volg op die video en dan sal jy dan uitkom by die video wat gaan oor fisiese eienskappe van materiale. Ok, so ons begin met die fisiese eienskappe. Fisies is dit wat jy kan voel, dit wat jy kan sien, dit wat jy aan kan vat. So ons weet ons nou al dat ons ervaar ons lewens deur vyf sintuie. So wanneer ek kyk na materiaal, die kleur van die materiaal, hoe die materiaal voel, is sy fisiese eienskappe. Ons weet dat 'n venster, die fisiese eienskappe van 'n venster is dat jy deur 'n venster kan kyk, maar 'n venster is ook bros. Daarom sal jy 'n venster eerder binne in 'n raam sit wat hom beskerm en seker wees dat die venster nie breek nie. Ons weet dat die fisiese eienskappe van 'n metaalpot is om hitte te gelei. Dis waarom ons dan ons kos in metaalpotte maak en ons weet ook dat die fisiese eienskap van keramiek is ook om hitte half te isoleer en dis ook om ons dan ons koffiekoppies van keramiek maak, is ook 'n baie baie skoon oppervlakte keramiek. Dit is dit maak dat dit eintlik baie higienies is. Ok, so die fisiese eienskappe wat ons nou gaan kyk in hierdie gedeelte is, ons gaan kyk na die sterkte van 'n materiaal. Ons gaan kyk na die buigsaamheid van materiale, hoe materiale kan buig. Ons gaan kyk na die smelt en die kookpunt van materiale en ook na die geleidingsvermoë. Het sy die geleidingsvermoë om hitte te gelei of om elektrisiteit te gelei? So dit gaan ons dan ook kyk daarna, soos ons deur hierdie werk gaan. So dit is die fisiese eienskappe. Fisiese eienskappe is om 'n stof te verander sonder om die chemiese aard daarvan te verander. Baie belangrik om te onthou, ek kan fisies 'n stuk hout verander, ek kan die hout verf of ek kan die hout afskeer om 'n ander kleur verf. Dit is hoe ek hom fisies verander. Ek kan die hout in 'n verskillende vorm sny. Dis fisiese veranderinge, maar chemiese verandering sal wees om die hout aan die brand te steek. So as jy eers aan 'n ding chemies verander het, is dit baie moeilik om die ding, of eintlik half onmoontlik om die ding weer terug te kry in sy oorspronklike fase in. Ok, so kom ons begin en ons kyk na die krag en sterkte. Ek het vir jou prentjies hierso van diamante. Diamante is die hardste natuurlike stof wat jy vind op aarde. Daarom gebruik mense diamante in trouringe, omdat 'n trouring baie duursame ding is en het baie, baie lank moet mooi bly, gebruik hulle diamante ringe. Omdat diamante so hard is, kan dit nie regtig krap nie, so dit maak dit 'n baie ideale steen om te gebruik in trouringe. Hulle gebruik ook diamante om diamante te sny.
ander baie harde en baie sterk stof is natuurlik yster of staal. En daarom bou ons brûe en maak ons dakke van huise en wanneer ons inkopiesentrum bou, dan gebruik ons staal om die konstruksie mee te doen, omdat staal so sterk is. So sterkte en krag word bepaal deur die krag wat 'n stof kan dra. So hoe groter die krag is wat 'n materiaal kan dra, hoe sterker en hoe beter sal hy dan of hoe beter sal die eienskap wees van sy krag. OK, diamante het ons gelees oor, is 'n baie sterk stof wat ons dan gebruik. So ek hoop jy verstaan die krag en sterkte van 'n materiaal is om fisies daai hoeveelheid krag te kan hanteer. Hoe groter die krag is wat 'n materiaal kan hanteer, hoe sterker is daardie materiaal. Ons gebruik ook sement om brûe te bou wat vir baie baie jare dan bly staan, omdat dit tonne en tonne karre kan hanteer en so voort. So weer eens 'n baie sterk materiaal, sement. En daai hulle noem dit gewapende beton waar hulle dan die staal binne in die sement ook sit. OK, so die volgende eienskap is buigsaamheid. Buigsaamheid van 'n stof is om fisies te kan buig. Ek het hier 'n prentjie van die liniaal wat julle baie algemeen ken. Maar ek sal nou byvoorbeeld nie 'n liniaal gebruik om rotse te klim of myself op te help teen die kant van 'n gebou nie. En daarom het ek hierdie prentjie bygevoeg van 'n materiaal wat baie baie buigsaam en sterk is, en dit is hierdie tou wat rotsklimmers gebruik om mee teen rotse op te klim. So hierdie tou kan amper 1000 kg hanteer. Wanneer die mense teen rotse opklim met hierdie tou, kan dit buig om die hoeke van die rotse. Is baie sterk en dit maak ook natuurlik dat mense veilig bly en natuurlik veilig van die rotse en berge afklim. Dit is dan gemaak van 'n materiaal wat genoem word nylon. Dit is 'n sintetiese materiaal en is baie baie sterk. OK, so dit is die buigsaamheid van materiale om fisies te kan buig. OK, kom ons kyk na die volgende eienskap. Die volgende eienskap is die kookpunt en die smeltpunt van 'n materiaal. OK, nou die twee voorbeelde wat ek hierso vir jou het is ys en water. Of ys wat die vaste vorm is mos nou, en dan het ek water in 'n vloeistofvorm wat binne in die pot is. OK, so is baie maklik om te onthou die definisie wat ek hierso het. Hierdie is die definisie van kookpunt. Die kookpunt is die van 'n stof is die temperatuur waar tydens die stof van 'n vloeibare toestand na gastoestand oorgaan. OK, so dit is baie baie belangrik om dit te onthou. Wanneer iets kook, is dit wanneer dit van 'n vloeistof na 'n gas toe verander. Die volgende eienskap is die smeltpunt. Die smeltpunt van 'n stof is wanneer dit van 'n vaste toestand na 'n vloeibare toestand oorgaan. So dit is baie belangrik om dit te kan onthou. Om maklik te kan onderskei tussen smeltpunt en kookpunt, is die kookpunt is wanneer dit van 'n vloeistof na gas toe gaan, en smeltpunt is wanneer dit van 'n vaste vorm na 'n vloeistof toe verander. So baie goeie voorbeeld hiervan is natuurlik ys. OK, soos julle hier kan sien, die ys smelt sodra ek dit uit die yskas uit of vrieskas uithaal, dan begin die ys te smelt, dit verander van 'n vaste vorm na 'n vloeistof toe. Water kook, dit is by 100 grade Celsius wanneer ek water in 'n pot gesit het en ek verhit dit, dan kook dit by 100 grade Celsius, dan verander die vloeistof in 'n gasfase. En daarvan het julle ook geleer in graad 6 van 'n vaste stof, 'n vloeistof en 'n gas, wat jy dan in hierdie prentjie hierso sal sien. OK, so dit is dan, onthou nou, dit sal gewoonlik so wees dat die kookpunt altyd hoër sal wees as die smeltpunt in baie stowwe. OK, so die volgende eienskap wat ons nou gaan kyk is die elektriese geleidingsvermoë.
Nou, ons weet dat metale goeie geleiers is van elektrisiteit. Maar daarmee saam sê ek ook sommer klaar vir jou dat dit ook 'n goeie geleier is van hitte. So metale is baie goeie geleiers van elektrisiteit en van hitte. Maar is baie belangrik om te onthou dat nie alle metale ewe goed hitte en elektrisiteit gelei nie. Dit is, as ek dit as 'n voorbeeld kan gebruik, mense, alle mense kan hardloop, maar nie alle mense kan ewe vinnig hardloop nie. Dit is dieselfde vergelyking wat ek daar wil tref. Okay, so ons kry elektriese geleiers wat primêrlik meeste van die kere metale gaan wees. Okay, en dis hoekom jy sal sien in hierdie prentjie wat ek hierso vir jou het, sal jy sien dat hierdie die drade se binnekant is gemaak van koper. Koper wat 'n metaal is, maar jy sal sien dat die buitekant van die draad is van plastiek gemaak omdat plastiek 'n goeie isoleerder is van elektrisiteit. 'n Baie goeie isoleerder wat ons ook het, is keramiek wat ons hierso sien, wat hulle gebruik in baie hoë kraglyne, wat baie hoë volt moet hanteer. Gebruik hulle keramiek. Hierdie is 'n keramiek isoleerder wat hulle dan gebruik om elektrisiteit van die paal af te isoleer, sodat dit nie in die elektriese paal of in die metaal afvloei nie. So dit is isoleerders gebruik ons primêrlik in ons lewens vir veiligheid en is baie belangrik om te onthou dat nie metale goeie isoleerders is, mag metale goeie geleiers is van elektrisiteit en ook van hitte. En dit bring my ook sommer by my volgende punt, wat ek praat oor die oor metale wat goeie geleiers is van hitte. In hierdie voorbeeld sal julle sien dat wegneem etes, wegneem koppies wanneer ek koffie vir my gaan koop by Spur of by Wimpy of by Mug and Bean, sal julle sien dat hierdie koppie is gemaak van 'n nie metaal. Gewoonlik word dit gemaak van polistireen wat 'n baie goeie isoleerder is. Keramiek sal julle nou weer sien. Hierdie koppie is gemaak van keramiek waarin hierdie koppie is. En die primêre rede is omdat dit 'n goeie isoleerder is van hitte, sodat dit nie my hande brand wanneer ek aan die koppie vat nie. Onthou dat hierdie metaallepel wat julle hierso sien, gewoonlik na 'n tyd wanneer jy hierdie metaallepel in jou koppie gesit het, dan word hierdie metaallepel warm omdat metale goeie geleiers is van hitte. Wanneer ons praat oor geleiding van hitte, daar's drie maniere waaroor hoe hitte oorgedra word. Die eerste manier hoe hitte oorgedra word in vaste stowwe, byvoorbeeld soos 'n stuk yster. Hitte word oorgedra in vaste stowwe deur geleiding. So die partikels gelei die hitte van een punt na die volgende punt. Ek gaan 'n bietjie later vir julle 'n beter voorbeeld hiervan wys. Soos ons aangaan, ek behandel dit net so vinnig vir jou. Geleiding, soos die partikels warm word, raak hulle die ander partikels aan en hulle gelei dan die hitte. Hitte word oorgedra in vloeistowwe en gasse deur stroming. Stroming, dit gaan ek ook vir jou 'n bietjie beter verduidelik later. En dan die derde manier hoe hitte oorgedra word in 'n vakuum of ligleegte is deur straling. En 'n baie goeie voorbeeld daarvan is die son. Die son is so 150 miljoen kilometer van ons af weg, so dit maak dan dat die son se strale ons aarde bereik deur straling en ons voel ook die son se hitte in die vorm van straling. Okay. So ek gaan gou net hierdie op bladsy 63 sal jy gesien het dat daar was 'n aktiwiteit wat ons moes doen. Hierdie aktiwiteit gaan oor die volgende die elektriese geleiding. Okay, so wat ons gedoen het, ons het 'n stroombaan gehad
met batterye en geleidingsdrade en ook 'n gloeilamp. En toe het ons 'n opening in die stroombaan gelos, waar ons dan 'n materiaal ingesit het. So wanneer ons 'n materiaal in daai oopgaping gesit het, dan het die stroombaan toegemaak, so dan was het 'n geslote stroombaan, so die elektrisiteit kon dan vloei, indien die materiaal geleier is. As het 'n isoleerder is, sal die gloeilamp glad nie brand nie, so met ander woorde, dit is dan 'n isoleerder. So ons het toe 'n stukkie hout gevat, dit in die stroombaan ingesit, en die gaping in die drade gekonnekteer met die stukkie hout, die gloeilamp het toe nie gebrand nie, omdat hout 'n isoleerder is. Glas het ons dieselfde mee gedoen, het in die oop gaping gesit, weer eens het die gloeilamp nie gebrand nie, en omdat glas 'n isoleerder is. So kon julle sien dat die nie-metale weer eens vir ons bewys het dat hulle goeie isoleerders is, maar die metale het wel die gloeilamp laat brand, omdat hulle goeie geleiers is, soos die stukkie koper, die yster spyker, die metaal of metaallepel, wat van staal gemaakt, die aluminium folie, het ook gemaak dat die gloeilamp gebrand het. Weer eens 'n bewys uit hierdie eksperiment uit, dat hout en glas wat nie metale is en sovoort nie metale goeie isoleerders is van elektrisiteit, maar metale goeie geleiers is. Ok, die volgende ene het ons gedoen waar ons op bladsy 64 was weer 'n eksperiment om te kyk hoe hitte oorgedra kan word. Nou die enigste manier hoe hitte by die was kon kom, ons het was aan een kant gesit met 'n duimspyker vas aan die was, het ons toe, en die hitte kon toe net by die was kom as dit deur die materiaal gevloei het. So weer eens het die hout as 'n isoleerder gedien, die glas dieselfde, die koper het die hitte gelei van die een punt waar ons het warm gemaak het, dit het deur die koper gevloei en die was laat smelt aan die ander kant. So dit is hoekom ons kan sê dat koper dan 'n goeie geleier is van hitte. Net soos jy sal sien dat die ander metale ook goeie geleiers is van hitte uit hierdie eksperiment uit. So, baie belangrik om te onthou, isoleerders is gewoonlik nie metale en alle metale is gewoonlik baie goeie geleiers van hitte en elektrisiteit. Ons blaai dan na die ander faktore toe, wat ook in ag geneem, weer eens praat ons oor die fisiese eienskappe nog steeds, ons praat oor die fisiese eienskappe van materiale, die ander faktore wat altyd in ag geneem moet word, wanneer ons praat oor die fisiese eienskappe, is natuurlik die koste, die kleur en die tekstuur. Ek onderstreep hulle vir jou, sodat jy hulle ook kan gaan onderstreep en seker maak, dat jy dit sal onthou. As ons praat oor die koste, praat ons oor wat 'n materiaal kos. Kom ons gebruik hierdie voorbeeld hieronder. Goud is 'n baie goeie geleier van hitte en ook van elektrisiteit. Maar goud is te duur materiaal of metaal om potte van te maak of om elektriese drade van te maak. En daarom het ons 'n plaasvervanger gevat in die vorm van koper, en ons gebruik eerder nou koper in elektriese drade, en ons gebruik vlekvrye staal om potte van te maak, wat ook goeie geleiers is, en dalk net so goed werk, maar goedkoper is as goud. Nog 'n voorbeeld, kleur en tekstuur, plastiek is 'n baie goedkoop materiaal, kan in alle kleure verkry word, helder kleure of ligte kleure, maak nie saak nie, ek kies dan ook die kleur van die hout of kies die kleur van die plastiek of die kleur van die gordyne. Dit is belangrik wanneer ek materiaal wil gebruik, kyk ek baie belangrik na die kleur, pas die kleur, is die kleur prakties, en sovoort. So kleur is ook dan 'n eienskap wat ons na kyk. Dan kyk ons ook na tekstuur, die voorbeeld wat ons hierso by
het is textuur, is iets glad, is iets grof, is een oppervlakte glad of grof. Als we kijken naar sykouse bijvoorbeeld, sykouse is die gladde sykouse omdat het gemaakt is van sy, dis gemakkelijk, dis elegant, maar is natuurlijk nie een baie duurzame ding nie. So dis glad en is lekker om aan te trekken, maar is nie noodwendig dat het duurzaam is. Het kan makkelijk leer of het kan makkelijk skeer. So dit is ook om sykouse nie altijd so praktisch is vir vrouwens om aan te trekken nie. Oké, okay, so dit is ook belangrijk om te kan onthou. So die drie eigenskappen wat ik dan vir jou in net veel opsom is dan kleur, textuur en koste. Oké, okay, so ek hoop jy het vandag iets geleer oor die fysische eigenskappen van materiale. So die fysische eigenskappen is wat ek in acht moet neem wanneer ek een materiaal kies wat geskik is vir die werk wat ek moet doen.